Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. Ek hoop julle het baie baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag wat voorlê. Kom ons begin hierdie dag op die regte manier en ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg om 'n nuwe Dinsdag te betree. Dankie Vader vir u hand oor ons deur die nag. Dankie dat ons goeie rus kon inkry en baie baie dankie Here dat ons kon opstaan vanoggend. Deur u genade wat ons opgewek het. Dankie dat u reeds voor ons uitgegaan het om ons paaie vir ons gelyk te maak, Here. Baie dankie. Vader, ek bid vir elke boetie en sussie. Ek bid dat elke een se dag gevul sal wees, Vader, met vreugde. En ek bid vir vrede in hulle harte. Vader, dit wat hulle gaan doen vandag, mag dit u naam verheerlik. Mag dit voorspoedig wees. Mag dit sukses behaal. Asseblief, Here, ek bid vir krag in alles wat moet gedoen word vandag. Ek bid, liewe Here, vir wysheid in dit wat moet besluit word vandag. Asseblief, Here. Dan bid ek dat U asseblief elke boetie en sussie sal beskerm en veilig hou deur hierdie dag. Asseblief, Here, in Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. Mooi bly julle. Totsiens.